So ja, Mattheus 6, kry ons belofte van die Vader, dat hy vir ons al die dinge sal gee, maar die belofte is gekoppel aan 'n voorwaarde, om twee dinge te soek, die Koninkryk van God en sy geregtigheid. So kom ons kyk bietjie na hierdie twee, wat is die Koninkryk van God en wat is sy geregtigheid? Nou ja, daar is twee Koninkryke van God, die een is die fisiese en die een is die geestelike. En die ene wat Mattheus 6 vers 33 van praat, is die geestelike Koninkryk. Kom ons gaan kyk na 'n paar verse wat dit staaf. So ja, nou kan ons sien, hierdie is 'n geestelike koninkryk wat ons moet soek. Maar die vraag is nou, hoe verkry ons hierdie koninkryk? Wat moet ons doen om hierdie koninkryk te verkry? Weer gaan ons kyk na die skrif en wat sê die Bybel. Good morning God. Good morning God. Good morning God. This is your day. Good morning, God. Good morning, God. Good morning, God. This is your day. Good morning, God. Good morning, God. This is